Ons het almal 'n behoefte dat dit in ons land moet beter gaan. Daar was 'n spreek wat Dominee Elsa Meyer beweging, ek weet nie of mense dit 'n beweging moet noem nie, maar wat gesê het Suid-Afrika draai terug na God. 'n Oproep dat ons in ons land, ons inwoners sal terugdraai na God toe. Maar hoe draai ons terug na God toe? Op daai stadium was daar Daniel konferensies wat aangebied is deur by Morletta Park, en my goeie vriend Bram Groblaar het dit deur die land aangebied en hy's nog steeds besig om dit te doen, waar manne die kans gekry het om by mekaar te kom om te hoor wat wil die Here vir hulle sê. Die vroue het konferensies, die Esther konferensie weet ek was gehou gewees waar vrouens by mekaar gekom het om te sê en te hoor en te vra, Here, wat wil U hê moet ons doen? Hoe doen ons vandag? Hoe draai ons terug na God? Dit begin in die eerste plek, begin dit by ons huise, by ons gesinne. En ons as paas, as vaders, en waar daar enkel gesinne is, die ouers wat aan die hoof van daardie gesinne is, ons moet terugdraai na God toe in ons gesinne. En wat is die dinge wat keer dat ons terugdraai na God toe? Een van die goed wat 'n probleem is in ons gesinne, in ons samelewing, is die gebruik van alkohol. Want alkohol is so sosiaal aanvaarbaar. En dit is sosiaal aanvaarbaar by ons werksfunksies, as ons om die braaivleisvuur staan en ons praat met 'n glas in ons hand, dan moet ons die vraag vra, hoe gebruik ek alkohol? Is die Here welkom daar waar ek is met my glas in die hand? En ongelukkig is dit so dat alkohol baie erg misbruik word. En ons as mans kan nie koning, priester en profeet van ons huis wees as ons besope is nie, as dit ons leefstyl is nie. Ons moet nugter wees. Ons lees in die Bybel in Efesiërs 5 vers 18: maar julle moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul. Hoekom sê hy dit? Die losbandigheid waarvan hy praat, as ons alkohol gebruik, dan tree ons nie meer op soos wat ons normaal sal doen nie. Dan kom daar iemand anders tevore. Dan slaan ons dikwels ons naam met 'n plank. En dikwels dan is ons skaam oor ons optrede. Daarom waarsku die Bybel ons, want ons doen goed wat ons normaalweg nie sou gedoen het nie. Maar hy gee vir ons 'n antwoord. Hy sê, nee, laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Sing psalms, eer die Here. Want sang, musiek en ritme is een van die wonderlikste en dit bly een van die wonderlikste maniere wat die Here vir ons gegee het om sy naam te kan grootmaak. En wanneer ons dit doen en ons nugter is, dan sal ons ook die seën van die Here beleef. En een van die eerste dinge wat ons in ons gesinne sal beleef, is daar sal vrede wees. En wanneer ons so leef en ons dra dit uit, en dit vra moed om die braaivleisvuur te staan en te sê, nee, ek het nou genoeg gedrink, of nee, ek wil nie drink nie. Dis nie altyd so maklik as jy in groepsdruk is nie. Maar as ons sê God is die hoogste gesag in ons lewe, dan moet ons aan hom gehoorsaam wees. En dan moet ons gehoorsaam wees aan die riglyne wat hy in sy woord vir ons gee. En ons moet baie mooi gaan dink oor wat die Here vir ons sê, moet jou nie aan drank te buite gaan nie, maar dat ons so sal leef, dat ons die Here sal eer, dat ons sy naam sal grootmaak met die manier hoe ons leef. In ons gesinne kyk ons kinders, hoe tree ons op? En die voorbeeld wat ons stel, is die opleiding wat ons gee. Dit help nie ons sê, moenie doen wat ek doen nie, maak soos ek sê. Die kinders gaan doen wat ons doen. Ons moet die voorbeeld so stel, dat die opleiding wat hulle kry, dat dit geloofwaardig is, dat hulle die Here kan sien in ons lewe. Kom ons besin oor hierdie ding en ons pas ons lewe aan. Kom ons bid saam. Here, ons gee vir U die eer en ons erken en ons bely dat U die hoogste gesag in ons lewe is. En wanneer ons met drank te doen het, help vir ons dat ons dit so sal gebruik dat ons U daarmee sal eer en dat ons nie onsself daarmee te buite sal gaan nie. Here, seën ons in ons gesinne, want as ons in ons gesinne beginne terugdraai na U toe, dan sal ons land terugdraai na U toe, want ons moet die lig in die wêreld daar buitekant gaan wees. Ons moet die voorbeeld wees. Mense moet na ons kan kyk en sien Jesus Christus leef in en deur ons. Aan U al die eer. Help vir ons daarmee, Here, want in ons eie krag kan ons dit nie doen nie. Amen.